Ons sluit ons keer af saam Adrie en hoor oor haar pad is saam met WRSA. Ja, so in 2015 het ek fase teenwoordig by Wildbedryf Suid-Afrika se algemene jaarvergadering wat by Sun City plaasgevind het. En ek het daar opgedaag en daar was iets soos 1000 mense by die konferensie en ek het net gedink, wow, weet, dis groot. En kort daarna het ek toe bewus geraak van een advertentie wat geplaas is vir 'n pos vir 'n hoofuitvoerende bestuurder by WRSA. En ek het baie gewik en weeg, weet jy, moet ek dit doen? Gaan dit vir my die sirkel, as ek het so wil noem, voltooi, van waar ek begin het by die plaaslike jagters, die professionele jagters en jagondernemers en nou by die wildboer. En ek het baie daaroor gedink. En uiteindelik het ek die kans gevat, ek het aansoek gedoen en ek weet al was 'n klompie mense wat aan die onderhoude deel geneem het. En uiteindelik toe ek die pos aangebied is, het ek geweet hoe bevoorreg ek is werklik nou om, ek mag verkeerd wees, maar ek weet nie of daar nog iemand in Suid-Afrika is wat al reeds in bestuursposisies was by plaaslike jagters, organisasie wat vir internasionale jagters nou omsien, en 'n organisasie wat na wildboer omsien. So ver ek weet, was ek omtrent die eerste persoon wat dit reg gekry het. En dit gaan nie oor reg kry nie, dit gaan oor iets wat regtig oor my pad gekom het. En toe ek nou wel middel December 2015 daar begin het, het ek besef, weet jy, hierdie is regtig 'n groot voorreg. Maar ek het nie besef hoe groot die aanpassing gaan wees nie. Van KZ en jagters en van Chaza af na die professionele jagtersvereniging toe was dit nogal 'n aanpassing, want dis van iemand wat dit doen vir 'n liefde, wat hulle jag, na iemand wat dit doen vir 'n inkomste en 'n werk. Maar dit was nog steeds jag. Maar van die professionele jagtersvereniging af na die wildbedryf Suid-Afrika toe, wat jy werk met wildboere, en ek weet nie wie van julle al hierdie boek gesien het nie. Maar as 'n mens gaan kyk na die kaliber van wildboere hier, wat hierin opgevang is, en dan is daar soveel meer. Van wildboere wat miskien op 'n stadium baie gefokus het op teel, of selfs dit nog steeds vandag doen, tot die wildboer in die Karoo, wat 'n gemengde wildboerdery het, en almal dra by tot hierdie bedryf, en elkeen voeg 'n groot waarde by, en om elkeen van hulle, of baie van hulle te ontmoet, en dan die ander dinamika. Jy weet, dit is 'n kommersiële besigheid, dit is 'n man se besigheid waarmee jy betrokke is, en dit is die produsente van die produk wat die hele waardeketting in die wildbedryf in Suid-Afrika voorsien. Praat ons dan nou van lewendige wildverkope, en ek moet ook sê, die eerste keer wat ek by 'n groot veiling was ek totaal oorweldig. Ek het in my lewe nog nooit, vir veiling vir my was ek van beeste wat daar op 'n stowwerige area staan, en toe, dit wat ek beleef by 'n groot wildsveiling, dit was totaal anders. Van lewendige wildverkope, tot plaaslike jagters, tot internasionale jagters, tot taksidermie, hierdie hele waardeketting en die toerisme deel, ek meen om van hierdie wildsplase te besoek en te sien wat hulle kan offer vir nie net internasionale mense nie, maar ons Suid-Afrikaanse toeriste, en ek dink nie ons doen genoeg om dit te bevorder nie, maar dit was net so enorm. En tot vandag toe nog sê ek, weet jy, ek het 'n leerskool deurgegaan in die afgelope 18 of 19 jaar wat ek in die wildbedryf is, van in 2001 toe ek nou die eerste keer begin het by KwaZulu-Natal Jagters en Bewaringsvereniging in hulle finansies en bemarkingsafdeling, tot vandag wat ek die voorreg het om saam met die mees gesoute besigheidsmanne wat te dien op Wildbedryf Suid-Afrika se raad. Ek meen, waar gaan jy iemand kry wat om 'n tafel kan sit met mense soos Norman Adame, Wikus Pretorius, Wian van der Linde, Aleline, Jacques Malan, dit is net te boog ons president. Ek doen eerstehandse ondervinding op oor besigheidspraktyke elke liewe dag van die mees ervare en gerespekteerde besigheidsmanne in Suid-Afrika terwyl ek in hierdie pos is. So, my sirkel, dink ek, is voltooi. Dit was KwaZulu-Natal jagters, dit was Chaza, dit was die professionele jagters, en nou is ek by die produsent, die wildboere van Suid-Afrika. En
dit was werkelijk voor mij, en het is nog steeds voor mij een loopbaan wat ik niet noodwendig gedink het 20 jaar terug. Ik ga ondernemen, nie, maar wat door mijn pad gekomen het. En wat ik niet baie geleer het, nie, maar wat ik zoveel vrienden gemaakt het, en wat ik zoveel kon leren oor Suid-Afrikaanse wildbedrijf en wat het bijdraagt. En wat ons door die 21ste eeuwse bewaringsmodel biedt, soos geen ander land in die wereld nie. Dit is nou hierdie jaar Wild en Jag se 25ste herdenking. Enige kommentaar daarop dat jy nou een van die toekennings kry van die Game and Hunt 25 years? Ek het dit nie geweet nie. Ek het gewonder hoekom moet ek die eer met hierdie onderhoud te hee. Ek het dit nie geweet nie, maar ek dink, die bietjie wat ek daarvan weet is dat Wild en Jag het werkelijk die wildbedrijf omarm. Jy weet, ek het om Jan leer ken, toe ek nog by KwaZulu-Natal jagters was. En as ek sien hoe Wild en Jag gegroei het en hoe hulle betrokke geraak het, ook by die totale wildbedrijf. En julle initiatief vroeër die jaar om te sê dat julle gaan toekennings doen vir mense op grond van mense in die bedrijf wat hulle nomineer, vir een waarde wat hulle toegevoeg het, het ek gedink was baie, baie goed. En ek het self een paar nominaties gemaakt. Nie myself nomineer nie, maar ek het dit nie geweet nie. Maar baie dankie. En Wild en Jag, vir die rol wat Wild en Jag speel, is julle speel een fantastische rol in die totale waardeketting van die wildbedrijf, om die boodskap daar buiten uit te kry oor die waarde.